Hartelijk welkom by hierdie week se Boekevat geleentheid. Ek is Dominee Rudolf van der Westhuizen hier van Verlind gemeente. In Psalm 91 vers 14 lees ons hierdie woorde: Omdat hy my liefhet, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Hoor jy dit? Omdat ek en jy die Here onvoorwaardelik liefhet, sê die Here vir ons en beloof hy vir ons in sy woord, sal hy ons red. En omdat ons hom ken, hier is die volgende belofte: sal die Here vir jou en my beskerm. En hier is die mooi en goeie nuus van hierdie teks. Ons het die vreugde en die voorreg om in afhanklikheid van die Here ons God te lewe. Ons kan op hom staat maak. Ons kan hom vertrou. En ek en jy kan onder alle omstandighede ons hoop op hom kom vestig en met hierdie hoop in ons harte gaan lewe elke dag onder alle omstandighede. Hoor jy dit? Hy beloof om vir jou en my te red en ons elke oomblik in sy hand te neem en ons te beskerm. Omdat die Here vir jou en my liefhet, kan jy volkome geloof en vertroue in hom onder alle omstandighede ook hê. Mag hierdie Here, wat hierdie belofte in Psalm 91 vers 14 vir jou kom sê, mag jy hom ook dien en eer in hierdie tyd. Mag hy jou kom beskerm en kom bewaar. Mag hy jou kom seën met die keur van die seëninge van die hemel en mag hy sy aangesig oor jou laat skyn en aan jou die vreugde en vrede ook kom gee in die lewe. Tot ons weer op hierdie platform ontmoet. Mooi loop. Goed gaan. Totsiens.